Ek dink een van die belangrike aspekte van 'n doeltreffende voorganger is om opgelei te wees. Kom ek lees 2 Timoteus 3 vers 14. Paulus sê vir Timoteus: "Maar jy, Timoteus, bly by wat jy geleer het en wat jy vasglo. Jy weet tog wie jou leermeester was." So Timoteus kon nie maar net maak wat hy wil nie. Hy moes bly by wat hy geleer is. En in Galasiërs 1 vers 12 en ook in hoofstuk 2 vers 6 lees ek die volgende: "Ek het dit ook nie van 'n mens ontvang of by 'n mens geleer nie. Inteendeel, Jesus Christus het dit in 'n openbaring aan my gegee." En in 2 vers 6 sê hy: "Die leiers van die gemeente het aan die evangelie wat ek verkondig niks toegevoeg nie." So baie duidelik dat opleiding van 'n mens net 'n beter voorganger maak. En daarom moet ons met dankbaarheid die geleenthede wat daar is om opgelei te word benut. Of dit nou is om na universiteit toe te gaan of om die gemeente deel te wees van opleidingsgeleentheid, dit is 'n voorreg wat van ons net beter voorgangers kan maak. Maar kom ek sluit af deur te sê, dit beteken nie voorgangers weet alles nie. Loop mooi.